Goeiemiddag, my naam is Chantal. Ek het 'n boks gepledge vir Santa Paws. Hierdie is 'n wat ons begin het vir die honde vir Kersfees wat in sanctuaries en die SPCA sit. Ek het die volgende gepak vir die honde. Ek het 'n boks koffies en snackertjies gepak. En ek het whistlesticks ingesit saam met 2 blikkies kos. Nou het ons 'n chicken free collar in en 2 waterbakkies. Saam met 'n sak hondekos. So, we kry dan 'n bekkie, 'n kombersie en 'n speelding in.